Broers en susters gemeente, ons reeks oor die godsdienste van die wêreld staan DV soos die Here wil einde se kant toe. Ek het die afgelope 2 weke, 3 weke twee navrae gehad. Die eerste een van 'n persoon wat elke dag saam met moslems werk en ek kon toe vir die persoon help gedeeltelik en hierdie week wat kom dan meer volledig. En die ander navraag van 'n voormalige katekisant wat by ons beleid van geloof afgelê het oor die 7de dag adventiste. Ons het reeds stilgestaan by moslems en vanoggend kyk ons dan wat glo die 7de dag adventiste en wat beteken 7de dag adventis. Ek sal verduidelik. Hoe stem hulle saam met ons? Hoe verskil hulle met ons? En ek dink eerstens moet ons net onthou dat daar's nogal heelwat verskil binne die 7de dag adventiste kerke. Hulle verskil van gemeente tot gemeente ook, maar grootliks soos die NG Kerk vandag is nie meer die NG Kerk van 30, 40 jaar gelede nie. Daar's geweldige verskille van NG gemeente na NG gemeente en soos dit ook met hulle. Nou, aan die een kant kry jy dan die tradisionele of orthodoxe 7de dag adventiste en hulle glo grootliks dieselfde as wat ons glo. Hulle stem saam byvoorbeeld oor die basiese Christelike leer, stem hulle met ons saam en hulle saam met ons ontstaan uit die 16 eeuse hervorming reformatie toe die grootste deel van die kerke weggeskeur het van die destydse korrupte en vandag nog korrupte Rooms-Katolieke kerk. Dit het geword die protestantisme of die hervorming of die reformatie het daartoe aanleiding gegee en daaruit is ons Afrikaanse kerke en meeste kerke in Suid-Afrika aan die wêreld gebore, ook die 7de dag adventiste. So, dan is daar saam met, afgesien van die traditionele orthodoxe, of ons miskien kan sê, konservatiewe 7de dag adventiste, is daar die theologies liberale 7de dag adventiste en hulle verskil fundamenteel van ons en ander hoofstroomkerke. Onder andere Jesus se maagdelike geboorte, sy opstanding uit die dood, die foutloosheid van die Bybel en die sogenaamde sieleslaap. Hulle glo as jy doodgaan, dan slaap jou siel tot Jesus eendag weer kom en dan die wederkoms. Ons glo die Bybel is meer duidelik daaroor dat wanneer iemand doodgaan, gaan daardie persoon se siel doodryk toe waar jy wakker is en weet wat om jou aangaan en reeds in die paradys is daar of reeds die voorsmaakie van die hel. Nou goed, kom ons kyk verder. Christene, ons hou ons eredienste op die eerste dag van die week, hulle op die 7de dag, die Saterdag. Sonsondergang Vrydag tot sonsondergang Saterdag. Hoekom hou ons eredienste, ons het al gepreek hieroor, op die eerste dag van die week, op 'n Sondag? Twee redes, broers en susters. Eerstens, Jesus het uit die dode opgestaan op die eerste dag van die week en die uitstorting van die Heilige Gees toe die geboorte van die eerste Christelike kerk in Jerusalem, Handelinge 1, het ook plaasgevind op die eerste dag van die week. Daarom 99% seker van alle kerke in die wêreld hou vas daaraan en sê dit is die twee redes hoekom ons op die eerste dag van die week ons Sabbat het, ons rusdag, ons Sondag. Praat nie eintlik meer op Sabbat vandag nie, praat van 'n Sondag, maar dit is dieselfde. En hulle dan op die 6de dag. Die 7de dag Adventiste broers is dat dit oorspronklik ontstaan uit die geskrifte van 'n persoon. En daar is die eerste uitroepteken kruisie. Sy naam was William Miller en hy is opgevolg deur Ellen White. Hulle is al lank al dood. Hulle het 'n klomp goed voorspel, ons praat van profeseë. En dit het aanleiding gegee tot die 7de dag Adventiste kerk. Daaruit is hulle gebore. Uit hulle voorspellings oor die wederkoms van Jesus, daar uit hulle voorspellings aan gemaak. Ellen White byvoorbeeld gesê sy sal nog lewe wanneer Jesus terugkom aarde toe. Natuurlik het dit nooit gebeur nie, sy is lankal dood. Nou maar goed, kom ons kyk bietjie van nader. Wat stem hulle met ons saam en wat verskil hulle? Eerstens, die skepping. Orthodox, tradisioneel, nie noodwendig liberaal
liberale sewende dag adventiste nie. Eers is die skepping. Hulle glo soos ons dat volgens Genesis 1 die Here die heelal geskape. Hulle stem saam oor die verlossingsplan van God dat ons verlos word op aarde van wat ek verlossing nodig het en verlos word dat ek eendag hemel toe gaan, twee verlossings. Dit is deur die genade van God die Vader wat na ons toe gekom het en gesê het, hier is dit. Hier is jou verlossing, dan word dit myne wanneer ek dit vat. Wanneer ek dit aanneem. Daai aanneem is vertroue. Daai vertroue is wanneer elke dag ek vertrou elke dag op alles vir alles op die Here. En die beste ding my moeder sê, seker een van die beste gewoontes wat jy kan hê, is om te bid elke dag en te sê Here, vandag is ek afhanklik van U. Ek vertrou op U vir alles. Dan word dit 'n gewoonte, dan is ek 'n afhanklikheidsbewuste persoon. Andersins nie. Ons rotine neem oor, ons doen en ons doen en ons doen. En wie kan tyd hê om te sê, "Alright, ek gaan nou eers 'n bietjie stop" en sê baie dankie Here dat U vanoggend vir my gehelp het van 8 tot 12. Die lewe is so besig. Die derde punt, die derde ooreenstemming, die eindtyd, dat groot menigte van Christendom afvallig gaan word in die eindtyd voor Jesus weerkom. Dit staan bekend, my broers, as remnant theology, oorblyfsels teologie, daai deel van die Bybel as jy daarin glo, en dis Bybels. Hulle stem saam dat daar 'n oorlog is tussen die Here en die Satan om die stryd vir elke mens hemel toe of hel toe. Ons stem saam. Dan wat betref ons liggame, die Bybel sê is die tempel van die Here, daarom is dit belangrik dat ons dit as 'n tempel hanteer, dit versorg en gesond hou en daar is hulle baie skerp die klem. Hulle het Amerika het hulle hordes van hospitale begin en bedryf hulle vandag. Verskriklik klem op gesond lewe. Hulle stem saam met ons, wat vat dit heel wat verder in terme van daai nakoming daarvan. Die sesde punt, vermaak. Hulle deel hoofstroom kerke, ons ingesluit, se klem op gesonde vermaak in oorstemming, want ons praat van gesonde, praat ons van in ooreenstemming met die Bybelse morele kode van wat ons moet doen en nie doen nie, waarna ons moet kyk en nie kyk nie, né? Nee? Meeste mense vermaak is deur sy oë vandag. Dis hoe die meeste mense vandag in ons aanlyn internet samelewing vermaak word. Die sewende punt, die Bybel. Soos Christene glo hulle in die Bybel as die onfeilbare woord van God, maar. Dan trek hulle soos die Rooms-Katolieke Kerk vir White en Miller so voorspellings in en plaas dit op dieselfde vlak as die Bybel. Die Rooms-Katolieke plaas al die besluite wat die Rooms-Katolieke Kerk geneem het in die verlede, plaas hulle en trek hulle in op dieselfde vlak as die Bybel. Hoe kan jy mense se besluite en profesie en uitlatings dieselfde gesag verleen op dieselfde vlak as wat God sê? Laastens die huwelik. Hulle glo ook in die huwelik slegs tussen man en vrou en hulle trou met mede sewende dag adventiste. Dit dan wat tref die ooreenstemminge tussen ons en hulle, maar die verskille. Eerstens, hulle glo daar's 'n hemelse tabernakel wat presies lyk soos die woestynse tabernakel. 40 jaar was Israel in die woestyn en daar het die Here vir hulle baie vroeg 'n klomp instruksies gegee oor hoe hulle die kerkie in die woestyn moes bou. Dit is gemaak van tentgordyne, 'n groot area wat afgesper is deur gordyne met 'n ingang en dan daar so 3/4 agter daar so klein gebouetjie en voor dit 'n waskom en 'n brandofferaltaar. En dit was die woestyn kerkie. En oral waar Israel rondgetrek het, instruksies, elkeen het geweet hoe het elkeen 'n stukkie van daai kerkie opgebreek en daar stap hulle. Daar loop hulle. Die woestynkerkie staan bekend as die tabernakel. Twee gedeeltetjies van die gebouetjie voor die heiligdom. Dan kom net die priester daar in, hulle het beerte gemaak soos 'n koster en dan uit daai voorste gedeeltie het hy heeltyd mooi na gekyk, na omgesien, skoon gemaak. Kom hy in met vars brood, vars brood op die altaar, die tafeltjie, haal die ou brood af
En dan aan hierdie kant was daar 'n kandelaar met 7 pitte. Hy het dit skoon gehou en so voort en dan het hy reukwerk op die reukofferaltaar geplaas. Dan agter in die gebouetjie, eenmal 'n jaar gaan net die hoë priester in. Een hoë priester, jy kan as jy inkom voor in die heiligdom kan jy sien daar steek 2 stokke uit en daar steek 2 stokke uit. En dis wat die helpers, die draers van die ark, het hulle gekom as hulle moet trek, dan was daar spesifieke reëls, baie spesifiek hoe daai altaar toegemaak moet word deur velle. Baie spesifiek. Jy doen eers dit, dan doen jy dit en net dit, daai persoon kan dit doen. Dan kom hulle in, hulle gooi die altaar, die ark, skus, gooi hulle toe met velle. En dan dra hulle dit. Tabernakel, hulle glo net so tabernakel is in die hemel. Tweedens, die tweede groot verskil, broer en suster, is die profesie natuurlik van Miller en White. Jy kan nie sê ek is christelik en dan trek jy wat mense gesê het in op dieselfde vlak en sê, maar dis ook nog dieselfde vlak as die Bybel nie. Jy mag dit nie doen nie. Derdens die dood. Hulle glo, as jy dood gaan, bly jou siel bewusteloos tot Jesus kom. Die vierde is die Sabbatdag natuurlik. Hulle sin is van Vrydag aand tot Sondag tot Saterdag aand. Hoekom? Omdat die Here na die skepping in Genesis 1:2 gesê het, op die 7de dag het ek gerus. Nou wat nou? Die Bybel sê op die 7de dag het ek gerus. Dis baie duidelik in die Ou Testament. Eksodus 20. Jy moet op die 7de dag rus, dis 'n Sabbat. 7de dag. Hulle hou vas daar. Ons sê dit het gegeld tot en met die koms van Jesus, sy opstanding uit die dood en sy stigting van die eerste kerkie, albei op dieselfde dag. Dit vervang die Ou Testamentiese reëlings. Wat gee ons die reg? Die Here se gebruik, my broer en suster. Ons kyk na die Bybel en sê ons kyk nou daar. Kom ek gee vir u voorbeeld. Vroeg in die Bybel sê die Here haar in die 10 gebooie, die sondes van die vaders sal besoek word aan die kinders tot die 3de en die 4de geslag. Dit wat paas en maas verkeerd maak, gaan kinders ontgeld tot in die 3de geslag. En dan later, die Deuteronomium, laaste maand van die 40 jaar van Israel, net voor hulle in die beloofde land inkom, verander die Here dit. Daar sê hy, kinders sal nie meer betaal vir pa en ma se sondes nie. Dit word herhaal in Esegiël 36, dink ek. So ons kyk en ons sê, wag 'n bietjie, hier's verskillende bedelings, planne, tydvakke. Ou Testament, Nuwe Testament. Ou Testament wette, Nuwe Testament nuwe verlossingsplan, finale verlossingsplan. En dit bring my uit by hierdie twee mense wat profeseë doen. Ons het wraggies so geval gehad, ek het af u vertel, ek herhaal dit kortliks vir die wat nie hier was nie, paar jaar gelede, een versoek van die kerkie langsom, hulle het iemand met 'n wonderlike getuienis, hulle wil reël in die kerksale onder vir die hele gemeenskap, om daarna te luister. Ek is besig met synode goed vas, ek is in Kimberley, ek kan nie hier wees wanneer die reëlings plaasvind nie. Maar Boeta, my haar het al reeds hier achter hier so, hier mense net, nee, het my haar so begin reg opstaan. Het ek begin agterdogtig geraak. Toe sê ek vir 'n ouderling of diaken, ek kan nie nou weer nie, kyk net wat daar aangaan. Raai toe gaan dit deur, ons sê dus al so, raai, ons is daar en ek is daar die aand. En die perd begin, Jesus, Boeta, nou word ek kwaad. Die perd begin vertel, hy kom af in die oggend, en seker het duplex gaan wees, na die kombuis toe om te kom, koffie drink, en daar sit Jesus. En Jesus sê, hy sê, o, Jesus, en sê, wil jy koffie, en toe maak hy, sê, Jesus, ja, ek sal koffie drink, soveel suiker, en soveel melk, en alles. En ek het so skryfblok saamgevat, want ek het geweet, ek gaan skryf, en toe skryf ek. En 10-15 minute later, toe ek genoeg gehoor het, toe stap ek uit. Hoekom, die Bybel sê, broers, is dit baie belangrik, Jesus was die laaste openbaring van God aan die mens. Vertaal, Ou Testament, hoe die Here hom openbaar, profete, Moses, profete, koningsprofete deur die Ou Testament. En toe kom Jesus en alles wat ons in die Nuwe Testament leer, lees wat Jesus gesê het, dis die finale sê van God aan die mense. Ek het niks meer vir julle om te sê nie, dis finaal, dis klaar, punt, streep. Geen gesigte meer nie,
geen profesieë meer nie, geen profete meer nie, en geen satanskind wat optel staan en sê, Jesus het my in die kombuis kon kuier. Dis 'n infame leen, jy doen die werk van die duivel, en doek die rest van sy getuienis, hoor my broers sister, toe, dis net leens, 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 leens. Kom ons gaan aan. Die Sabbatdag, voorkoms, ons voorkoms, hulle skryf baie spesifieke konservatiewe reëls en regulasies, hulle mense moet baie konservatief aantrek, en drag en voorkoms. Die vroue dra byvoorbeeld geen juweliersware nie behalwe hulle trou of geloofsring. En dan sê dit sosiale samekomste, hulle hou nie van plekke waar daar nie ook ander mense is nie. Hulle hou nie van teaters en sovoorts nie. Hulle verkies om by mekaar saam te kom, hulle kuier saam en sovoorts. So hulle is nie baie erg oor sosiale samekomste saam met nie gelowiges nie. Sewende punt van verandering of skeiding of verskille tussen ons is egskeidings. In 'n geval van 'n egskeiding mag die persoon wat die egskeiding gedagvaar of aan hande gemaak het nie weer trou tot daardie persoon sewende dag Adventis lidmaat met wie sy getrou het oorlede is. Jy moet wag tot jou geskeide man of jou geskeide vrou eers dood is, dan kan jy weer trou. Die eggenoot of eggenote wat dan nie die skuldige party is nie, broer en suster, mag weer trou. Oorloë, hulle is bekend daarvoor, pasifisties, dat hulle steen gekant is in die deelname aan eerlike oorlog. Niemand van hulle is in die weermag nie. Hulle neem nie deel aan 'n oorlog nie. Dit kom van hulle gehoorsaamheid, soos hulle dit sien aan die 60 gebod. Jy mag nie doodslaan nie, daarom is hulle nie in 'n leer wat optrek teen ander soldate in die geval hulle doodmaak nie. Hulle weier dus eredienste. Hulle eredienste oorstem is baie dieselfde met hoofstroom kerke en ons ook ingesluit, maar daar's verskille. Nagmaal 4 maal 'n jaar, maar slegs druiwesap en ongesuurde brood word tydens die nagmaal geneem. En voor elke nagmaal, en dis nogal iets wat ek sal van hou, is die voete was seremonie. Dan kom hulle en hulle was mekaar se voete, soos die Here gesê het ons mekaar se voete was. Dis 'n pragtig simbolies van vergifnis, van een fout. Dis vir my 'n mooi gebaar as ek iets kan sê daaroor. Dan die doop. Hulle doop deur onderdompeling en nie besprinkeling nie, en hulle doop slegs volwassenes, en voor jy gedoop word, word jy of in die gemeente, in die teenwoordigheid van die gemeente, of in die teenwoordigheid van hulle kerkraad ondervra oor jou geloof om uit te vind of jy glo soos hulle glo, en dan kan jy gedoop word, en dan word jy lidmaat. Kom ons kyk na twee gedeeltes uit die Bybel. Ek wil eers stilstaan by Galasiërs 4 vers 9 tot 11. Maar nou dat julle God ken, of liewer deur God geken is, hoe keer julle weer terug tot die swakke en armoedige eerste beginsels wat julle weer van vooraf aan wil dien? Julle neem dae en maande en tye en jare waar. Ek vrees vir julle dat ek miskien ter vergeefs aan julle gearbei het. Arme ou Paulus. Hy skryf vir die gemeente in Galasiërs en hieruit lei ons baie duidelik af, hy praat van die heidene. Heidene. Hy sê mense, ek het by julle kom preek en vir julle gesê, los nou julle dien nie meer Zeus of Hermes, daai Griekse gode nie. Daardie mense, destyds broers en susters, het daai gode gedien. En daar was 'n hele rits van reëls en regulasies oor wat hulle moes doen om nou vir Zeus of Hermes tevrede te stel. Die mense moes drankoffertjies bring. En dan was daar reëls en regulasies oor dae en sekere maande en sekere tye van die jaar het hulle dit gedoen of dat gedoen. As dit oestyd is, as dit reentyd is, as dit somer word. So het die mense in hulle barbaarsheid en gebrek aan kennis gedien wat ons vandag almal weet as afgode. En toe kom Paulus daaraan, hulle word Christene en hy leer vir hulle, al daai goed is nonsens. Daar bestaan nie, daai gode bestaan nie, dis die skepping van die duivel, sê die Bybel, deur demone wat vir mense inspireer, deur vir hulle een of ander teorie of goed gee, en dit gebeur vandag nog. Jy is verbaas wees,
Ek het 3 weke gelede, 4 weke gelede gepreek oor 'n video of twee video's oor dwaalleer op Facebook en dis presies wat daar gebeur dwars deur die geskiedenis van die Christenkerk. My broers, dit is glad nie nuus vir ons nie. Dis net die volgende een en die volgende een. En wat sê hulle nou? Dit is hoe Satan dwars deur die geskiedenis van die kerk kenmerkend die kerk aangeval het en dit steeds doen tot Jesus weer sal kom. Goed, julle neem dae en maande en tye en jare waar. En dieselfde boodskap vir die sewende dag Adventiste. Wat is dit met julle dat julle die profeseë van mense aanhang wat vir julle sê sewende dag Adventiste, sewende dag, die eerste woord van hulle kerknaam is dan die sewende dag van hulle Sondag, nê? Ons is die eerste dag. Sondag, hulle is die sewende dag, Saterdag. Sewende dag Advent. Advent beteken verskyning of terugkeer. Dit hang saam, dit verwys na Jesus se tweede terugkeer. Sewende dag, ons Saterdag, ons Sabbat is op die sewende dag. Advent, ons verwag en het heelwat profeseë en verwagtinge oor die wederkoms van Jesus, Adventiste, sewende dag Adventiste. Dis hoe hulle aan hulle naam kom. En ons sê vir hulle, mense, ons het begin by heidene wat dinge doen wat julle vandag presies doen. Met julle stories oor die sewende dag en julle stories wat julle vasthou aan White en Miller se voorspellings wat nie in die Bybel is nie. Nou neem julle weer daai goed waar. Nou trek julle sulke goed wat mense gesê het in 'n maak 'n deel van julle godsdienst, presies soos die heidene gedoen het. Daar het met die heidene al daai Griekse gode het ontstaan deur die geskiedenis, deur wat iemand begin sê het en dit het oulik geklink en al mense en ons het aan iemand gesê kom ons noem hom Zeus en hy sê ons moet dit doen. En toe het dit aangewas en al hoe meer geword en uiteindelik het jy gesit met daai godsdienst aanbidding van soveel reëls en rituele en nou doen julle dieselfde. Jy moet bly by die Bybel en Bybel alleen, moenie intrek ander goed. Matteus 24:36, maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van die hemel nie, maar net my Vader. Matteus 24, broer en suster, is 'n baie goeie stukkie om te lees as jy nou vanoggend wakker geword, jy koppie gevat, jy voel jy kan nie wakker word. Want daai hoofstuk gaan vir jou wakker maak. Hy gaan vir jou gou wakker maak. Jesus se voorspellings oor die eindtyd. Dis nag. En dan hierdie een. Watter dag? Die hele hoofstuk gaan oor die dag. Daai dag, watter dag? Dis die dag van die wederkoms van Jesus. As jy nou die hele hoofstuk lees, dan kom jy nou agter. So die begin is dit wanneer hy terugkom. Maar dan is dit net die dag. So die dag wat Jesus terugkom, sy wederkoms en die uur wat hy terugkom, weet niemand nie. Wie gesê? Jesus. Hy's aan die woord in Matteus 24. Hulle het uit die tempel uitgekom. Jesus het vir hulle gesê, sien hierdie klippe, hierdie tempelklippe, daar kom 'n dag wat nie een van hulle boop 'n ander sal wees nie. En hulle hou aanloop, hulle gaan deur die afdraantjie, deur die Kidron spuitjie uit. Ander kant en daar kom hulle in die tuin van Getsemane waar hulle graag, sê die Bybel, waar hulle graag gekuier het. Dis lekker stil, is mooi tuin. En daar gaan sit hulle. En toe hulle sit, toe kom hy disippels. Toe sê hulle, Here, vertel vir ons meer, wat gaan gebeur? En dan volg altes. En dan kom ons by hierdie uit. Die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van hemel nie, maar net my Vader alleen, sê Jesus. Nou as net God die Vader weet watter dag en uur Jesus terugkom, wie gee die sewende dag Adventiste die reg om te voorspel wanneer hy gaan terugkom? En dis wat White gedoen het en Miller. En dis wat hulle vandag nog doen, hulle hou vas aan daai profeseë. As niemand weet nie, wat gee vir jou die reg, mens? Nog meer, wat gee vir jou as 'n kerkverband die reg? As net die Vader weet, maar nou weet jy ook wanneer hy kom. Amen. Onse Vader, dankie Here dat ons so op die Bybel kan terugval elke slag. En dit is ons lei en rig. Baie dankie dat ons kan sien waartoe die duiwel in staat is in mense se lewens om vir hulle valse profeseë te gee. Valse profeseë, nie net die inhoud daarvan wat sê op daai en daai dag gaan Jesus terugkom aarde toe op daai spesifieke datum nie.
maar profesieë wat in stryd is met die Bybel, wat sê Jesus was die laaste profesie, die laaste bekendmaking, die laaste openbaring van God as die mens. Die era van profete het geëindig met Jesus se dood. Ek wens jy en ek as gemeente in Christen om ander goede te glo, ander profesieë van mense. Veral as dit uitkom dat dit nie waar was nie. Ellen White is al lankal dood en Jesus het nog nie gekom nie. Selfs dit het nie die sewende dag Adventiste se oë oopgemaak en hulle laat bekeer nie. Dankie Here dat ons deur hierdie kennis weer eens net die baie belangrike goue reël, ons glo net wat in die Bybel is. Punt. Wil U vir ons hierdie week seën en beskerm bewaar. Ons vra dit in Jesus se naam.